Nie tot hier nie, tot die nuwe jaar verby is. Okay. Kyk nou, om nou fees te vier sonder champagne is soos 'n soen sonder lippe, snor of 'n tong. Die idee is daar, maar die prettige tonekrul deel is so weg soos daai aangetroude neefie wat Januarie by jou geld geleen het. Nou as dit kom by hierdie champagne of vonkelwyn, soos ons dit nou mag noem, dan gee Simonsvlei die pas aan met drie pragtige meisies. So die eerste enetjie is hierdie pragtige dametjie met die naam van Demi Sek. Dit beteken sy is enige sekonde reg met haar roosgoue kappie vir partytjie en feesvier. Hier agterop kan julle sien wat die beskrywing in Engels is, maar ek gaan hom nou vir julle in Afrikaans gee. Die aroma bombardeer jou neus met die reuk van heuning en appels en pere se blomme wanneer die bytjies daar in gat swaai, en dit lok en verlei jou na 'n bedwelmde sensoriese uitstappie van soetighede, so gekompliseerd soos 'n intelligente natural blonde. Die volgende dametjie is Brut Rosé met haar pragtige salmon hoetjie en lieflike pink lyfie. Hier sien julle die beskrywing in Engels. Ek gaan hom nou vir julle in Afrikaans gee. Verbly jou met ryp rooi bessies, blou bessies en arbeibessies met 'n Chertsey sitrus wat die weerbarstige bruisdrankie ophelder, knars en verfrissend met 'n lewendige suurentjie wat die vrugtigheid en harmonieuse palet balanseer soos 'n CA se chequeboek. Die derde dame se naam is Kort en Kragtig met haar goue hoedjie as teken dat dit vir haar heeltyd speeltyd is. Hier's die beskrywing van hoe haar smaak daar uitsien in Engels. Maar ek gaan hom nou vir julle gee in Afrikaans. Op jou palet verbly die bruisende brut jou met die geure van groenappels, suurlemoentjies en 'n spatsel steenvrugte met 'n gebalanseerde suurtjie wat lewenslus inbruis. En die wyn knars met 'n verfrissende palet wat 'n sprankel skoon sensasie agterlaat, soos 'n sorbet palet skoonmaker na 'n pot curry afval snot. Die drie meisies het nog nooit so mooi gelyk nie. Nee, ek ken my meisies. Kyk, as hierdie enetjie 'n paaldanser was, né, dan was haar naam Damn Sexy. En hierdie enetjie, né, sy sal nou wees Roos Bessie. En hierdie enetjie, goue brokkies. Nie lokkies nie, brokkies soos vir Brut. En daar is natuurlik nog twee sprankelwyn manne waarna ek julle later sal voorstel. Kan nie nou met hulle ook praat nie, want dan begin 'n bruis my bloed nou, jy weet, soos 'n bottel Enos wat in die kerk se pons geval het. So hou hierdie spasie dop wanneer ons verder praat oor hierdie vleiende Simonsvlei vleiers. Gegroet aan Matie.